Môre geliefde, welkom op hierdie maandagoggend. Gisteroggend het ons gesê dis 'n tyd soos hierdie waarin die wêreld Christene nodig het wat so sout is. Vandag gaan ons verder en ons tema vandag is nie 'n opdrag of 'n belofte nie, is net 'n naam. Johannes. Johannes die Doper. Kom ons kyk wat sê Jesus van hom in Matteus 11. Amen, ek sê vir julle, onder diegene wat uit vroue gebore is, is daar niemand groter as Johannes die Doper nie. En tog is die geringste in die koninkryk van die hemele groter as hy. Kom ons gaan verder. Miskien is dit vandag waar om te sê dat die wêreld meer mense soos Johannes die Doper nodig het. Nou, hoekom vra jy dalk? Omdat hierdie wêreld dringend leiers nodig het wat nie geskroom het om op te staan vir die waarheid, vir reg en geregtigheid nie. Wat nie skroom om ongewild te wees om die regte rede nie. Jesus het selfs Johannes die Doper die volgende genoem, die grootste mens wat ooit geleef het. Geliefde, in die hele wêreld staan op sy vir mense wat weet waartoe hulle op pad is, vir mense wat weet hoe dit is om vorentoe te gaan. Hy was nie besorg. Hy het nie geworry oor wat mense van hom gedink of gesê het nie. Hy het God met sy hele hart gedien. Hy het doelgerig geleef, soos hy geweet het sy roeping was. En hiervoor was hy ook tot die einde toe volkome toegewy aan wat God van hom gevra het. En dan kom sê die Here vandag, en ons lees dit vir jou in hierdie Bybelvers, in die vorige vertaling, onder al die mense wat ooit geleef het, was daar niemand groter as Johannes die Doper nie. En wat sê Johannes? Hy het gesê, ek moet minder word, sodat Jesus meer kan word. En dis presies die doelwit wat ons as gelowiges vandag moet nastreef. Gaan dit weer sê, soos nog nooit voorheen in die geskiedenis van hierdie wêreld, het ons mense nodig wat Jesus se doelwitte hulle eie maak en met hulle hele lewe nastreef om dit so te gaan leef nie. Kom ek en jy hoor dit vandag. En miskien kan ons ook een van hierdie geringstes in die koninkryk van God se hemele wees. Kom ons laat ons lig vanmôre skyn. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemelkrans. In die donker wêreld skyn dan skyn jy in jou klein hoekie en ek in my. Laat ons skyn vir Jesus waar ons gaan of kom. As ons lig verduister, rig die oog op hom. Uit die hemel sien hy op ons neer. Laat ons skyn vir Jesus, slegs tot sy eer. Here Jesus, help my om met my hele lewe toegewy te wees aan U. En help my om nie skaam te wees om U naam op my lippe te neem nie. En help my om vandag so 'n Jesus volgeling te wees. Amen. Mag jy saam met my, geliefde, 'n lieflike dag en 'n wonderlike week hê.